Die Stommers sal saterdag op 2 ervare spelers, Tokok Steenkamp en Dion Fourie, teen die Kings kan staat maak. Albei is by die Stommers beginspan ingesluit. Steenkamp het van 'n borsbeenbesering herstel en Fourie van 'n ribbesering. Steven Nel het met Alistair Coetzee gesels oor die spelers se rol in die naweekse kragmeting. Leon gaan vir ons nummer 7 flank vat. Hy is Jacolisi Nizamkar, het genoeg spoed oor die veld en dit is ons idee. Kok Steenkamp sal die lijnstaande roep en is net fantastisch om te sien dat Eben nou ook verstaan die rol en verantwoordelikheid van iemand wat lijnstaande kan bestuur en roep. So, de Kok het dit vir ons gedoen in die Karibeker verlede jaar, hy het dit gedoen vir ons in Super Rugby al voorheen en hy verstaan ons systeme baie goed, so het is great om te sien dat hy en Eben nou albei so die rol kan vertolk en baie van mekaar af kan leer in hierdie geval. Dan het Siakulisi op nummer 6, ons wil so min as moontlik veranderinge aanbring, hy doen goed op 6, ons uitgevind teen die Rebels is ons om wel 7 toe skuif, kom het weer met ander detail wat hy moet gewoond raak en onder die knie kry en in 'n week in Super Rugby dink ek is dit onregverdig om 'n speler onnodiglik te belaai met onnodig ander detail. Dion Fourie het al agste man gespeel en hy is 'n ervare speler en hy kan daai rol vertolk vir ons hierdie naweek.